Die Here. Ons gaan 'n ou song, nuwe song, ons het 'n bietjie ou song met 'n nuwe twist ingebring vanmôre. Ons hier as gemeente gaan kom leer. Ek gaan my vrou se senuwees klaarmaak daarmee, maar dis ook reg. Amen. Ouma se senuwees kan ons hou. Kan ek amen kry van die oumas? Halleluja. Soos aan die oumas toets vanmôre. Okay. It's glory, glory. I've been singing since I've lived my burdens down. It's glory, glory. I've been singing since I've lived my burdens down. it's glory, glory. It's glory, glory. Faithful, hallelujah. God is faithful, hallelujah. Lord, I'm gonna sing, I'm gonna sing. I'm singing hallelujah. God is faithful, hallelujah. God is faithful, hallelujah. Lord, I'm gonna sing. Yes, one more time. I'm singing hallelujah. God is faithful, hallelujah.
is able, hallelujah. God is faithful, hallelujah. Lord, I'm gonna sing. I'm singing hallelujah. God is able, hallelujah. God is faithful, hallelujah. Lord, I'm gonna sing. It's glory, glory. It's glory, glory. I will sing it since I've laid my burdens down. My burdens down. It's glory, glory. I will sing since I've laid my burdens down. Halleluja. Wie glo dit vanmôre? Halleluja. Let me tell you. Let me tell you who Jesus is. He's the rock of all ages. He's the Alpha and Omega. He's the Heavenly Father. He's the beginning and the end. Much more than this, my friend. He's the Son of Man. He's coming back again. Let me tell you who Jesus is. He's the rock of all ages. He's the Alpha and Omega. He's the Heavenly Father. He's the beginning and the end. Much more than this, my friend. He's the Son of Man. He's coming back again. I know Jesus is the Father. I know Jesus is the Son. I know Jesus is the Holy Ghost. All these three are one. Let me tell you who Jesus is. He's the rock of all ages. He's the Alpha and Omega. He's the Heavenly Father. He's the beginning and the end. Much more than this, my friend. He's the Son of Man. He's coming back again. I know Jesus is the Father. I know Jesus is the Son. I know Jesus is the Holy Ghost. All these three are one. Let me tell you who Jesus is. He's the rock of all ages. He's the Alpha and Omega. He's the Heavenly Father. He's the beginning and the end. Much more than this, my friend. He's the Son of Man. He's coming back again. He's the Son of Man. He's the Son of Man. Oh, he's coming back again. He's the Son of Man. He's the Son of Man. He's coming back again. Amen. Yes. Virgin, wie is in beheer? Wie is die begin en die einde en wat is, wat was en wat kom? My hart wil sing, alle eer wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid, daar's niemand soos hy. Lig jou hande na bo, sing halleluja, Heer aanhoor. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom. Hy
die dood vir ewig oorwin. Hy het opgestaan. Lig jou hande na bo, sing halleluja, gee ere aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, getrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. In 'n donker wêreld vra almal, wie sal die volk kom lei? Dis die ruiter op die wit perd, hy kom. Wie glo dit vanmôre? Hy kom vir jou en my. Lig jou hande na bo, sing halleluja, gee ere aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo en sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Lig jou hande na bo, sing halleluja, verkeerde aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na bo, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Ons koning kom, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Halleluja, halleluja. As jy dit glo vanmôre, sing saam met ons All the Heaven liedjies. And all heaven declares the glory of the risen Lord. And who can compare with the beauty of the Lord? And all heaven declares, oh, the glory of the risen Lord. Who can compare with the beauty of the Lord? Forever He will be, the Lamb upon the throne. I gladly bow
the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee, Oh, to worship and worship you, Lord. Forever He will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee. Kan ons net ons hart net sing vanmôre? And worship you, Lord. Forever He will be. Forever He will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my and worship you, Lord. Just the voices sing. Forever He will be. Lamb upon the throne. I gladly bow my knee and worship you, Lord. Say it one more time, just the voices sing. Forever He will be the Lamb upon the throne. And I gladly bow my knee and worship you, Lord. En aanbidding, kom ons bring ons hande op vanmôre na die Here toe as 'n offer. Forever He will Kom ons verklaar dit vanmôre kerk. the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee and worship you, Lord. Al die vrouens sing saam vanmôre. Thank you, Lord. Bow my knee and worship you, Lord. Terwyl al die manne dit saam sing vanmôre. Forever He will be Forever and ever. the Lamb upon the throne. Thank you, Jesus. I gladly I gladly bow my knees, Lord. and worship you, Lord. Kan ons dit saam sing? Koöperatief almal sing saam. Forever He will be Forever He will be the Lamb upon the throne. the Lamb upon the throne. I gladly bow my knee I gladly bow my knee and worship you, Lord. Terwyl die musiek maar net so 'n bietjie speel vir ons vanmôre. Kan
ons hierdie aanbidding bring vanmôre aan die lam van God nie. Forever and ever He will be the Lamb upon the throne. Forever and ever He will be. Oh, I worship the Lamb of We God. gladly bow our knees this morning, Father. Just to worship. Oh, I worship you, King of Kings. Here van die leerskaar, ons aanbid die saam met die engeleskaar vanmôre. U alleen is waardig vanmôre. You alone are worthy. You alone are holy. You alone deserve all the glory, Lord. You alone, you alone, you alone, you alone. Thank you, Jesus. Thank you. Lord, you worthy and worthy to be praised. We exalt you for your love and grace. Hallelujah. For our Savior reigns, Lord, we bless your holy name on high. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Worthy to be praised, we exalt you for your love and grace. Hallelujah. For our Savior reigns, Lord, we bless your holy name on high. Lord, you're worthy. Lord, you're You're worthy, Lord. worthy to be praised. We exalt you for your love and grace. Hallelujah. For our Savior reigns, Lord, we bless your holy name on high. We lift you up as we sing your praise. Lord, we magnify your name. To Jesus, yes. To Jesus Christ, the crucified, be your honor forevermore. We lift you up. We lift you up as we sing your praise. Lord, we magnify your name. To Jesus, To Jesus Christ, the crucified, be your honor forevermore. Lord, you're worthy. Lord, you're Worthy. worthy to be praised. We exalt We you exalt you. for your love and grace. Hallelujah. For our Savior reigns, Lord, we Bless your your holy name on high. We lift you up. We lift you
1,000 generations. You are worthy, Lord of all. Unto you, the slain and risen King, we lift our voice to heaven, singing worthy, worthy art thou. Be enthroned upon the praises of 1,000 generations. You are worthy, Lord of all. Unto you, the slain and risen King, we lift our voice to heaven, singing worthy, Lord of all. We lift you up, be enthroned upon the praises of 1,000 generations. You are worthy, Lord of all. And unto you, the slain and risen King, we lift our voice to heaven, singing worthy, Lord of all. We lift you up. We lift you up as we sing your praise. Lord, we magnify your name. To Jesus Christ, the crucified, be all honor forevermore. Kan ons dit doen vanmôre? We lift you up. We lift you up as we sing your praise. Lord, we magnify your name. To Jesus Christ, the crucified, be all honor forevermore. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hy is die koning van die konings. Die Here van die leerskare. Die blink môre ster. Die lelie van die dale. We lift you up. As we sing your praises, We lift you up. Daar is geen naam deur wie die mens gered kan word nie, behalwe deur die naam van Jesus. There is no other name by which man can be saved but by the name of Jesus. En Jesus gegee die naam wat by elke naam is. Elke knie sal buig voor hierdie naam, die wat in die hemel, op die aarde en onder die aarde is. En elke tong sal bely, halleluja. Elke tong sal, of jy Hamas is, of jy Palestina is, of jy Rusland is, of jy 'n ateïs is, of jy 'n satanis is, of jy 'n Mohammedan is, of jy 'n Hindu is, elke tong sal bely dat Jesus Christus die Seun van God is. Maak nie saak wie jy is nie, elkeen sal bely vanmôre dat hy Christus is. Halleluja. Loof die Here, jy kan die sitplekke neem. Loof sy naam. Loof die Here. Vir wie is die Here goed? As die Here baie goed is, wys bietjie al twee hande vanmôre. Is die Here vir jou baie goed vanmôre? Hallelujah, God is so faithful. Hy is so getrou.
Kan ons daai lied sing, Marlene? Help gou vir my, God, you're so good. Help gou vir my dit sing. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Kom aan, help my sing vanmôre. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Ons dank die Here vir sy goedheid. Vader, ons kom vanmôre, ons bring die woord na die Here toe. Here, mag die woord vanmôre gebreek word soos 'n brood, Here. Mag dit soos 'n brood wees, vars gebak vanmôre. En Here, U al die lof, die eer en die aanbidding sal kry. Geen werke van die vyand is welkom nie. Elke binding, elke vloek, elke vesting, elke plan van die vyand is gebind in die naam van Jesus. En ek bid sommer van voor af, Here, weet ek dat die mense vanmôre in hierdie kerk wat hulle saak met die Here moet regmaak. Ek bid vanmôre, Heilige Gees, en ek vra, wees U die prediker vanmôre wat aan hulle hartsdeure klop vanmôre, Here. Seën die woord vanmôre, berg vir Quintus agter die kruis, dat hulle nie vir Quintus mag raak sien nie, maar U sal sien vanmôre, Here. Is ons gebed in Jesus se naam. Amen. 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 Loof die Here, ons is besig met die preekreeks. Die tabernakel. En ons doen vanmôre deel 2 oor die tabernakel. Daar gaan nog twee Sondag wees. Waarby volgende week in Sondag gaan ons na die heiligste toe. Dit gaan ons hierdie 3 meublement van die tabernakel bespreek in detail. En daarna, die Sondag daarna, ek het gesê ons gaan dit moontlik 'n Sondag uittrek, nagmaal, maar ek wil dit my woorde terugtrek. Ek het my datums weer gaan kyk. Nagmaal bly die 6de. Die 6de April is nagmaal, dan gaan ons die allerheiligste bespreek. Die Sondag daarna is dit Palmsondag. En die Sondag daarna is dit Paasnaweek. Halleluja. Woe, wie is excited vir Paasnaweek? Kan ek julle sê, Paasfees gaan nie oor 'n paashasie. Wie saam met my? Die kerk se enigste doel met die Paashaas is eer dit op na Paasfees. Dan eet ons al wat 'n Paaseier is op special. Amen. Daai wat so mekaar geduik is, dan vra hulle jou cheap R5 tafel by Pick n Pay. Wie sien hulle daar? Jy mag vir jou pastoor van hulle koop, hoor. Ek eet daai cheap is. Halleluja. Eintlik moet ek nie, ek moet stadig, maar okay. Dis 'n preek vir 'n ander dag. So ons praat oor die tabernakel, ons deel oor die tabernakel en die vraag laasweek is hoekom die tabernakel? Hoekom bestudeer ons die tabernakel? Hoekom kyk ons bietjie in diepte daarin? En ek het probeer, regtig kerk my hart is, hoor mooi. Ek sou graag as ek regtig baie meer tyd spandeer het in hierdie 'n preekreeks wat my 6 maande sou hou. Elke meublement is soveel diepte en opgeteken, dat ek werklik hierdie preekreeks vir ten minste 12 weke kon doen. Daar's so baie detail, so ek probeer dit 'n zip file maak, om alles in te druk op 'n Sondagmôre. So ek hoop hierdie het al iets vir julle geleer. Dankie vir die 3, vir wie dit al iets beteken, amen. So hoekom het doen? Hoekom bestudeer ons die tabernakel? Laasweek Sondag het ons 'n bietjie daaroor gekyk en gesê dat hierdie tabernakel, as jy dit mooi gaan kyk, die uitleg daarvan is 'n kruis. Dis die werk in die Ou Testament, die werk wat Christus Jesus vir ons kom doen het. Die Here Jesus Christus het hierdie hele offer, hierdie hele gedeelte het die Christus Jesus kom vervang. So ek het hier ook geleer en sê, lees Eksodus daar van 25 af. En jy kan ook die boek Hebreërs lees om in detail te gaan verstaan die werk van Christus Jesus. Dat wanneer ons by Paasnaweek kom, dan sal ons verstaan in diepte die werk wat aan die kruis van Golgotha vir my en vir jou as kind van God gedoen is. Dan moet 'n lig inkom, dan moet 'n revelation wees, iewers iets. Jy weet al hierdie dinge, maar mag gaan dit iets vir jou wees, wat jy kan saam met jou neem in hierdie tydperk en sê, Here, dankie vir hierdie werk wat U vir ons gedoen het. Halleluja. So hoekom het bestudeer?
Dis ons met die oploop na Paasfees. Hebreërs 10:19, jy hoef nie so dit te blaai nie. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. Die bloed van Jesus. Het ons nou vrymoedigheid. Daai is 'n groot woord en ons moet hierdie kan verstaan. Dis werklik waar groot vanmôre. Die werk wat Christus kom doen het. Ek het iets vergeet. Dwayne, is jy daar bo? Right, ek gaan net vir jou gou 'n ding stuur. Dit moet my net op die rekenaar regkry as wil dit nou wys. Ek gaan dit net gou vir jou aanstuur. Just aan die einde. Ek moes dit vanmôre gedoen het, but I was occupied. Loof die Here, as kies verskoon dat ek net gou dit regkry. Ek wil dit graag vir elkeen wys. Ek wil dit graag vir u wys. Heel aan die einde. Please remind me, Dwayne, so we can send this. There we go. Thank you. So dit vrymoedigheid, through the blood into his presence. Wees dankbaar. Ons besef nie van kerk, moenie die 6de April mis nie. Dat ons die versoeningswerk kan verstaan wat hier gebeur het op die versoendeksel. Die versoendeksel is nie net enige plek nie. Dis nie net 'n ritueel nie. Kan ek dit vanmôre sê? Hierdie hele proses was dalk in die Ou Testament ritueel gewees. Maar vir kind van God het dit 'n werklikheid geword dat ons deel kan vorm van die hele tabernakel. Jy sê vir jou buurman, jy is die tempel van die Heilige Gees. Laasweek se boodskap. Jy is die tempel van die Heilige Gees. En dan wie onthou die rugwervel 33? Wie onthou die rugwervel 33? Sarah maak my attent laasweek Sondagmôre. Hy sê, pastor, het jy al ooit daaroor gedink? Die rugwervel, daar's 33 wervels. Jesus Christus was 33 jaar oud toe hy sy werk volbring is. Dis hier waar jy uit jou sitplek moes uitspring. Halleluja. Hebreërs 10:20, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. Lukas 24:27, hy het die begin van Moses, van Moses se tyd af word dit geleer, van die profete se tyd af, staan dit geskryf, uitgelê in al die skrifte, dinge wat op hom betrekking het. So, dis beautiful, dink gou daaroor na wie, ons het daaroor gepraat, Lukas 24 met die emusgangers, hoe hy dit begin, die skrifte uitgehaal het van Moses af, uit Moses uit die Torah uit, want dit is Jode, ortodokse Jode, die Torah, die eerste 5 boeke, begin hy by hulle oop te breek, en Exodus probeer hy al hierdie dinge begin hy uit te lig vir hierdie man en hierdie vrou, Kleopas en sy vrou, en hy begin dit met hulle te deel, al die dinge wat op hom betrekking het, en hulle dag gaan hy lig vir hulle aan op die einde van die dag. Ons het ook gesê, Romeine 15:4, want alles wat tevore geskryf is tot ons lering tevore geskrywe, sodat ons deur leidsaamheid en bemoediging van die skrifte hoop kan hê. Die Ou Testament is daar, is ek reg? Die Ou Testament is vir ons soos 'n slot, ons het dit ook gewys, die hele skrif, Timoteus, het ons gesê, die hele skrif is deur God ingegee, en is nuttig, so hoekom ons dit doen? Dis tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, halleluja. Die Ou Testament is die slot, en die Nuwe Testament is die sleutel, wat daar die slot oopgemaak het. Ons het ook gesê, Exodus 25:8, wat gesê het, ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon. So wat is die plan van die Here? Dat God wou in die midde woon van sy volk Israel. En die Here het nagenoeg tussen baie historiese skrywers sê tussen 400 en 500 jaar het die Here gewoon tussen sy mense. Luister gou mooi, hierdie proses was 'n proses gewees om die mense te heilig vir God. Want 'n heilige, almagtige, alsienende, alwetende, alomteenwoordige God het gewoon in die midde van 'n sondige volk. So daar moes 'n plan kom, sodat die Here die sonde buitekant kon kry, en God bly in die midde van dit alles. Die Here wil tussen ons kom woon. Have them build a sanctuary for me, so that I may dwell among them. Goed, die tabernakel het ons gesê, beteken die woord Latyns is tent, en Hebreëus letterlik woning, en ons het dit laasweek bespreek. So ons gaan vanmôre 'n bietjie na die outer court toe. Vanmôre gaan ons bietjie na dit wat hier gebeur het.
Ek het nie 'n skaap gesien in die yard nie, dalk is dit op buitekant. Ek het die laas week gesê, Esegiel 24:10 wat sê, bring die hout, steek die vuur aan. Kom aan kerk, ons moet braai, maar wat gaan aan in hierdie kerk? Lyk wie is die son in hierdie kerk gewees dat jy 'n skaap of 'n ding moes gebring het, maar alright, it will come. Soos ons môre staan ons by hierdie twee meublemente stil, ons staan by die brandofferaltaar, en ons staan by die koper waskom staan. En dit is in die buitekant, en ons kan nie hierdie mis nie. Maar voor ons by hierdie twee meublemente stil staan, gaan ons moet kyk na die outer court, die buitekant van hierdie, en want niemand kon net ingekom het en by die tabernakel nie. Die Lewiete het diens gedoen. Hulle het tot wag gestaan, hoe die Here die volk rondom almal gesit het, gaan jou vat. Ek moet dit doen. Mag oupa nie net gou gebruik nie. Kan ek net gerus nie? Is die Here nie goed nie? Oupa Quintus is baie mooi as oupa Ellen, is dit nie die waarheid? Thank you, sissie. Ja, hallelujah, sorry, I just had to. So, ons wil kyk hoe lank en hoe breed, onthou ons het laasweek ook gepraat oor die hele tabernakel, moenie hierdie mis nie, is volgens die liggaam by mekaar gesit. Ons het gepraat oor die handbreedte, kan jy onthou? Jy sê, as jy Eksodus gaan lees, gaan jy dit oral te kry. Die handbreedte, die span, die cubit, die L van die handpalm van die punt, tot hier soos 'n L lengte, sekere lengte, so die voet, 'n sekere voetgedeelte. So die hele tabernakel is by mekaar gesit volgens die menslike liggaam se afmetings. Per toeval? Nee, verseker nie. Let gou hier op. Die sykante, noem dit maar die buitegedeelte van hierdie die muurgedeelte was 'n 100 L teenoor 'n 100 L 50 en 50. So sy lengte of soos 'n vierkantige of vierhoekige daai enetjie. Ek was nie 'n meetkundige ou nie, né? Ek was geskiedenis ou. Hierdie wiskunde nie vir my sin gemaak nie. So en dis 'n 100 by 'n 100, tel gou mooi, 100 by 100 plus 50 is hoeveel? 300. 300 was die omtrek, 300 L was die omtrek. Die hoogte, get this, die hoogte van die tabernakel, sy gordyngedeelte was 5 gewees, 5L. As jy 5L maal met 300 kry jy hoeveel? 1500. Dit was 1500 jaar van Moses tot by Jesus wat die wet verteenwoordig het. Kan ons die Here nie net 'n lofoffer gee? 1500 jaar totdat Jesus Christus die wet kon vervul en dit verteenwoordig die wet, die buitekant, dis die wet. Mense moes volgens Levitikus leef 1500 jaar en Christus Jesus kom vervul daardie wet totdat hy gekom het. Die tabernakel gedeelte was 13.8 meter lank by 4.6 meter breed. En ons het gesê dit bestaan uit 2 vertrekke. Die allerheiligste en die heiligste. Die priesters moes elke dag hier diens doen. Hier het 'n wyl gehang ook. Ons gaan nou 'n bietjie by dit stil staan. Maar hier moes, ek wil dit in Engels sê, daar moes daagliks diens gedoen gewees het in die heiligste. En ek wonder by myself hoe dit moes wees, hoe daai priesters hier kom. Dis die hoofpriester alleenlik, moenie die 6de April mis nie. Die hoofpriester alleenlik wat 1 keer 'n jaar in die allerheiligste kon inbeweeg. Hier was nie skerings gewees nie. Dit was een soliede vertrek. Historiese skrywers reken die enigste manier dat die hoofpriester in die allerheiligste kon ingaan is bonatuurlik. Supernaturally through the veil.
En hier het hy die diens gedoen, die hoofpriester, ek wonder hoe dit was. Terwyl die priesters, en ons gaan volgende week daarby stil staan, die toonbrode neersit en die olie by die putte en al die goeders doen en van die kole vat en op die reukofferaltaar sit, terwyl hulle diens gedoen het, was hulle tog steeds bewus van die heiligheid van God. Ek wonder hoe moes hulle, ek sou tippie-tou gewees het, as ek geweet het, God self is in die ander vertrek. Ek wonder hoe dit moes klink in die ander kant van die vertrek. Man, oh man. So en ons staan vanmôre stil by hierdie gebou. Eksodus 26 en Eksodus 38, 27. Daar's 2 gedeeltes, jy kan dit gaan neerskryf daar, so ek het dit vanmôre nie, jy kan dit gaan neerskryf. Maar hierdie vertrek wat 13.8 meter, 4.6 breed was gemaak, en hierdie moet jy verstaan, onthou, elke detail van die tabernakel verwys na, help my, na Jesus Christus, elke detail. Hierdie hele vertrek, 13 van hier af, die kant toe, 13.8 meter, by 4.6 meter, maar moes daar akasia hout, 40 pale, soos daai pale gewees het, 40 van hulle, dit was akasia hout pale, wat met goud oortrek was, en 'n silwer voetstuk gehad. So hierdie pale moes 40 aan die kant, 40 aan die ander kant, 16 aan die weste kant, en 4 aan die kant. So dit is 40 van daai pale, geplant met goud oortrek. Goud, kan jy nou dink, hoe die menorah brand binne hierdie vertrek, en dit skyn in die goud in, en hoe dit moes gelyk het in hierdie binnekant. Goud, 40 pale, 16 pale, 40 pale, en 4 wat hier gestaan het, wat die eerste voorhangsel by was, voordat hulle in die heiligste kon ingaan. 40, 40, 16 en 4 was die pilare gewees, en die voorhangsel het ook gehang. Hulle reken dat elke silwer voetstuk, luister mooi, elke silwer voetstuk nagenoeg 60 kilogram geweeg het. 60 kilogram elke voetstuk. Dit is soos 'n container. Soos 'n container wat ons ken, 'n container bymekaar gesit wat die heiligdom en die allerheiligste by was. 60 kilogram. Hulle reken al die goud, al daai silwer saam, nagenoeg 60 ton geweeg het. Al die silwerstukke in die tabernakel, 60 ton. En onthou, al hierdie dinge was geplaas gewees op die woestynsand. Woestynsand. Hierdie hele heiligdom, nêrens lees ons van, daar moes 'n vloer gegooi gewees het nie. Alles is op die woestynsand gebeur. So nou het ons die container, het jy dit saam met my? Was van goud gemaak, toegemaak, geboks, en is goud, akasiahout, met goud oorgetrek, silwervoetstukke, waarop dit moes staan. En akasiahout, dis vir my so interessant, akasiahout, onthou, dit verwys elke stuk, elke detail, verwys na Jesus Christus. Die akasiahout, hulle reken, ek het gou gesê, dit is duursaam, geheel en al bestand, teen enige klimaatsomstandighede. Goud oortrek, die goud oortrek spreek van Christus se goddelikheid, en die hout spreek van Christus se menslikheid. Die twee nature van God. Hy was God gewees, en hy was heeltemal mens gewees. So akasiahout staan, gebruik akasiahout, want dit is hout wat vrot bestand is, kan nie vrot word nie, kliphard, in die woestyn kry jy dit,
en dit is bestand teen enige klimaatsverandering. Nou as ek en jy reg ons Bybel lees, is Christus Jesus gister, vandag, tot in ewigheid dieselfde Here. En hy is teen enige klimaat, of het oorlogklimaat is, of het vredeklimaat is, die Here Jesus Christus is teen enige klimaat. En hy was God gewees, en hy was mens gewees, en luister mooi, dis op silwer voetstukke geplaas. Silwer voetstukke, goud, akasiahout, en is goud omtrek, en het staan alles, luister mooi, op silwer voetstukke. Ek sê so kosbaar as ek daaroor dink, akasiahout reken hulle kan nie vrot word nie. Daar kan geen verrotting by akasiahout wees nie. Christus Jesus se liggaam het ook glad die verrotting gesien nie. Wie nou Hebreërs wat sê, kom ek lees gou vir die vers, jy het vergeet het. Hebreërs sê, nee, omdat hy dit vooruit gesien het, spreek van die opstanding van Christus, dat sy siel nie in die doodryk verlaat is, en sy vlees ook nie verderwing gesien het nie. Eksodus 30:11, blaai gou saam met my Eksodus 30 toe. Want hierdie moet ons doen, want ons onthou hierdie akasia hout, en is met goud omtrek, maar is op 'n silwer voetstuk geplaas. Ons werk na die allerheiligste toe, ons is op pad hierheen. Christus het vir ons die weg geword. Elke meublement, alles verwys na Christus Jesus toe. Akasia hout, goud, silwer voetstuk. Waar kom hierdie silwer vandaan? 60 ton se silwer. Kom ons lees. Eksodus 30 vers 11 sê verder, het die Here met Moses gespreek en gesê, as jy die volle getal van die kinders van Israel opneem volgens hulle geteldes, moet hulle elkeen vir sy lewe, luister mooi, elkeen vir sy lewe los geld aan die Here gee as hulle getel word, sodat geen plaag onder hulle mag wees as hulle getel word nie. Dit moet hulle gee, elkeen wat na die geteldes oorgaan, 'n half sikkel volgens die sikkel van die heiligdom. Die sikkels is 20 gera, 'n half sikkel as offergawe aan die Here. Elkeen wat oorgaan na die geteldes van 20 jaar oud en daarbo, moet die offergawe aan die Here gee. Hoekom? Dis 'n losprys. Hulle kom nou net uit Egipte land uit. Daar was, nou sê die Here, ek het julle verlos uit Egipte land uit. Omdat ek julle verlos het uit Egipte land uit, elke man, bo die ouderdom van 20, moet 'n losprys betaal vir hulle vrylating. Die ryke moenie meer en die arme moet nie minder as 'n half sikkel bring nie. Of jy arm is, of jy ryk is, dis die prys. As hulle die offergawe van die Here aan die Here gee om vir julle siele versoening te doen. Hoekom moes hulle silwer gee? Om vir hulle siele versoening te kan doen. Alright, Eksodus 30:16. Neem dan die versoeningsgeld van die kinders van Israel en bestee dit aan die bediening van die tent van samekoms, dat dit die kinders van Israel in gedagtenis kan bring voor die aangesig van die Here om vir julle siele versoening te kan doen. Hier is ons nou by vanmôre. Dit is 600, luister mooi, listen carefully, 603.550 sikkel silwer gewees. Wat vervaardig moes word, dit is 6000 sikkel silwer, hulle reken dat alles was omtrent 350 kilogram gewees op daai stadium, om die kramme en die hakke, die silverhakke en die dinge by mekaar te kon sit. Maar hoekom silwer? Nou sê die Here, Moses, elke man, bo die ouderdom van 20 jaar, moet 'n losprys vir die Here bring, silwer vir die Here bring. Want julle het uit Egipte uitgekom, daar's 'n prys te betaal vir dit wat ek vir julle gedoen het. 'n Versoeningsgeld. Nou hoe's dit? Hierdie is versoeningsgeld, is bietjie dieper as net die normaal. Silwer wat die versoeningsgeld is,
Hierdie is my kosbaar, elke sondaar het dieselfde waarde gehad. Elkeen se prys presies dieselfde. Of jy ryk is of arm, koning of bedelaar, grootste sowel as die kleinste, of jy die grootste sondaar was, of die kleinste sondaar, die prys bly dieselfde. 'n sikkel silwer moet jy bring. Nou waar lees ons van silwer? Waar lees ons oor die silwer wat gebring is? Nou kom ons gaan 'n bietjie, dis vir my so kosbaar om te dink, Romeine leer ons, Romeine sê ons, dis Romeine 2 wat sê, dat die Here is geen aannemer van persoon nie. Of jy ryk is of jy arm is, it doesn't matter. Jy bring dieselfde. Dink daaroor. Dieselfde bedrag vir versoening het jy gebring. Why? Hoekom? Slawe, Eksodus 21:32, as die bees 'n slaaf of 'n slavin stoot, moet hy aan hulle heer 30 sikkel silwer gee en die bees moet gestening word. So jy lees van silwer in slawe, met slawebedryf. Josef, wie onthou Josef? Josef was verkoop gewees vir hoeveel stukke silwer? 20 stukke silwer. Josef was, hoekom 20? Nou kom ek gou 'n bietjie dieper gaan. Jesus was verkoop vir 30. So Josef vir 20 en Josef het ons gesê 'n paar weke terug, was 'n spieelbeeld van Jesus Christus. Historiese skrywers sê dat in daai tyd waar Josef gebly is teenoor 1500 plus, bietjie meer jaar, seker daarna wat Jesus gekom het, was inflasie gewees. Ons het nou gelees dat die slaweprys was vir silwer. Jy het silwer betaal vir 'n slaaf. 20 teenoor 30. Nou sê hulle, dit was inflasie. Inflasie het gemaak dat daai tyd was dit 20 en daai tyd was dit 30. Maar God is presies in sy woord. 20 stukke silwer sou betaal gewees het vir 'n slaaf wat nog gelewe het. 30 was die prys vir 'n dooie slaaf. Christus Jesus het gesterf 'n martelaars en 'n slawe dood. Dis waar die 30 ingekom het, wat Judas gevat het. Wie kan dit onthou? So silwer praat ons van 'n losprys. Omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud losgekoop is uit die ydelle lewenswandel wat die Vaders oorgelewer is, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. Wie glo dit vanmôre? As jy dit glo, staan op jou voete en word wakker en gee die Here 'n lofoffer vanmôre. Halleluja. Wie glo en is bly, jy is losgekoop vanmôre deur die kosbare bloed van die lam. Gee die Here 'n halleluja. So hier is die losprys. Die hele tabernakel se voetstukke is gebou op 'n losprys van silwer. Die losprys wat betaal moes gewees het. Want julle is duur gekoop. Verheerlik God aan julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. So die losprys is betaal, soos die Israeliete 'n losprys moes betaal het om uit Egipte land uit te getrek het Christus Jesus die losprys betaal. Daar is silwer vir hom betaal, maar hy het dit kom betaal deur sy eie bloed. Silwer. Want niemand kan 'n ander fundament lê as wat daar gelê is. Dit is Christus Jesus. Halleluja. En hier het ons nou die akasiëhout goud oorgetrek en is op silwer voetstukke. Dis hoe hy sou gelyk het. Dis hoe hy sou gelyk het. Aan die binnekant was, ek het vergeet van die 5, 4 en 5. So 4 aan die binnekant, 5 is aan die buitekant gewees. Dis en hy is met sulke dwarslatte. Sien jy daai dwarslatte? Hier is nou 'n voorbeeld daarvan. Daai hele goud, soos as hulle daai pilare opgetrek het, is hulle vasgemaak met ringe en daar's ons sulke goud balke ingesit om alles bymekaar te hou. Die hele tabernakel bymekaar te hou. En dan het hulle die wat ek al oorgetrek. Die linne en die ropvelle en die bokware en alles is oorgetrek. Maar dis om min of meer die hoogte hoe dit sou gewees het. Kyk hoe hoog dit sou gewees het. Amper 5 L hoog.
En sê die woord van die Here in Kolossense 1:17. En hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Christus het alles by mekaar gehou en hou alles by mekaar. Goed, ons het gepraat oor die verskillende velle. Ek gaan nie vanmôre by dit stil staan. Die koningsblou, die kleur van die hemel. En dan is dit ook pers wat praat van royalty en kingship. Rooi, scarlet of skarlakenrooi wat praat van redemption of regverdigmaking. Wit praat van righteousness, regverdigmaking in Christus Jesus. En daar's ook in die middel by die vuur was daar op die voorhangsel was daar gerubs op geborduur gewees. En hierdie was my kosbaar toe ek aan gedink het. Die tentsuil van bokhaar was die gevolg van God se keuse deur vroue gemaak. Al die linne, dink gou hieroor, was deur vroue gemaak. Vroue het hierdie lin, want 'n man weet wat van naaldwerk af in 'n geval. Wie is saam met my daar? Wie kan dit knoophandwerk, manne? Yes, ek ook. So al hierdie was geweef gewees. Ons het die koningsblou, praat van die Here wat gekom het van die hemel af, pers, praat van royalty. Hierdie praat van redemption en dan righteousness. En hierdie was gemaak gewees en geweef mekaar geweef deur die vrouens. Vrouens het dit by mekaar gesit, nie die mans nie. And if you think about this, hoekom vrouens gebruik om die tabernakel by mekaar te kon sit? Die linne, die bedeksel. Why? Wat gee jou Bybel saam met my? Dan gaan ons gou na Matteus 1 toe. Heel in die begin van jou Matteus. Hoekom vrouens? Hy sê daar in Exodus geskryf, hy sê, en elke vrou wat kunswaardig was, het met haar eie hande gespin en die spinsel gebring, die pers en die purperrooi en die bloedrooi stowwe en die fyn linne en al die vroue wie se hart hulle opgewek het deur kunsvaardigheid het die bokhaar gespin. Why? Hoekom was dit gewees dat hulle vrouens gebruik het? Nou as jy die geslagsregister lees van die Here Jesus Christus, sou jy sien daar is 'n paar vrouens in die geslagsregister van Jesus opgeteken. Why? Hoekom? Want dis deur die vroulike geslag wat die plan van God gekom het. En luister mooi, dit was deur die vroulike geslag ingeweef gewees om op die einde van die dag die verlossingswerk te kan bring. En dan sê die pastoor wat excited is. Wow! Die Here gebruik vrouens, die verlossingsplan. Sonde deur Eva ingekom, maar ek het 'n paar weke terug gesê, die eerste woord, die eerste evangelis was Maria gewees, omdat sy gaan vertel die groot werk wat Christus Jesus aan die kruis gedoen het. Die vloer van die tabernakel was op sand gewees, en dit was eintlik vir my kosbaar as jy dit bietjie dieper gaan sê, of waaroor gaan dink. Die priester sou kaalvoet geloop het, binne in hierdie sand. Konstant sou hy in sand, sy voete met sand te doen gehad het. En ek gewonder, en ek het 'n paar historiese skrywers gaan kyk, en die betekenis, why, hoekom, waarom? En baie, iets wat uitgestaan het tussen almal deurheen was gewees, dat die priester met die werk van die kruis en dit wat hier buite gebeur het, konstant met die vloek van die aarde te doen sou gehad het. Terwyl hulle die bloed gedra het, was hulle steeds in kontak met die aarde wat vervloek was. Dis hoekom hulle dit gebruik het. En ons gaan 'n bietjie 2 weke verder gaan ons 'n bietjie daarby stil staan. Ons is amper klaar. Is jy bly? Ons gaan na die brandofferaltaar toe. So bly asseblief saam met Exodus 27. Gaan ek gou 'n slukkie water vat. Ons kyk gaan na hierdie 2 meublemente vanmôre. Brandofferaltaar gaan ons eers na kyk vanmôre. Exodus 27, 1-8 sê, jy moet ook die altaar
van akasia hout maak. 5L moet die lengte wees en 5L die breedte, vierkantig moet die altaar wees en 3L sy hoogte. En jy moet sy horings op die 4 hoeke maak. Sy horings moet daarmee saam uit die stuk wees en jy moet dit met koper oortrek. Met koper oortrek, nie goud nie. Koper. Hier het ons met koper te doen. Want koper spreek van die oordeele van God. Goud spreek iets anderste. Maar koper spreek van God se oordeel. En maak sy potte om die as af te verwyder, ook sy skoppe en komme en vurke en vuurpanne, al die gereedskap moet jy van koper maak. Jy moet daar 'n traliewerk, ek is net so dankbaar dat koper was nie te doen vandag, ons het nie nodig om hierdie, want koper sou gesteel geword het. Nou dat ek daaraan koper dink ek aan die kabels hier buite, maar dis 'n preek vir 'n ander dag. Jy moet daar 'n traliewerk aan maak, 'n netwerk van koper en aan die net 4 koperringe maak aan die 4 hoeke. En jy moet dit onder die lys van die altaar bevestig, onderaan, sodat dit net tot by die helfte van die altaar kom. Jy moet ook draaghoute vir die altaar maak, draaghoute van akasiahout en trek dit met koper oor. En die draaghoute moet in die ringe gesteek word, sodat die draaghoute aan al 2 kante van die altaar is as hulle dit dra. Maak 'n noot, hulle moes die altaar dra. Jy moet dit hol van planke maak, sodat dit op jou berg getoon, soos dit vir jou op die berg getoon is, so moet hulle dit maak. Daar is die koper, of die brandofferaltaar, of die koperaltaar. Luister gou mooi, dit was die enigste plek in die hele Israel, waar daar offers gebring mag word. Hallo? Enigste plek was in die voorhof, waar offers gebring kon word, was hier. Jy sou 'n bok, of 'n lam, of iets gebring het, jy sou dit aan die priester, en luister gou mooi, hierdie is baie dieper as wat ons dink. Die priester sou die dier inspekteer het en nie die man inspekteer het nie. Kan ek dit in Engels sê? God inspected the lamb, not the man. Want die mens sou altyd tekort gewees het. Maar daar moes 'n lam gekom het om die werk te kon doen. Wanneer die Here vandag vir Quintus moes inspect, sou hy tekort gekry het in my lewe. Maar toe is daar 'n perfekte lam gebring, wat die eens en vir altyd op die brandofferaltaar van die kruis van Golgotha geslag was vir my. Yes, gee die Here lof oor. So as dit die brandofferaltaar. En Adam, toe sonde ingekom het, het Adam gekom en hy het homself naak bevind. Hy het homself vir die eerste keer tekort gevind. Wat doen Adam? Adam gaan vat vyeblare, plak toe waar toegeplak moet word, probeer vir hom klere uit vyeblare uitmaak. En toe God dit sien, sê die Here, maar dit is nie voldoen nie. Dit sou nooit voldoen gewees het nie. Hy vat die vyeblare weg en hy ruil vyeblare vir bloed. Die Here bring 'n offer, slag die eerste keer wat bloed vergiet is, en hy vat daai bokvelle en trek dit oor vir Adam. So wanneer die Here nou na Adam gekyk het, het hy die bloed en die dood gesien. Vyeblare was nooit genoeg nie. Daarom moes hulle jaar na jaar, ek het 'n paar weke terug gesê, ook hulle reken Paasfees met Christus Jesus wat geslag is. 256.000 lammers was daardie jaar uit Bethlehem gebring om by die Paasfees te wees. 256.000 lammers was nie genoeg om die bloed van Jesus te kan replace nie. Sy bloed is die enige bloed wat sondaars kan bevry tot hierdie dag toe, tot hierdie dag. En daar was 'n brandofferaltaar, dag in dag uit, het jy jou brandoffers gebring, en dan het die priester gekom, en hy started inspecting the lamb. Hy het gekyk, hoe lyk hierdie lam? Is hierdie lam reg? Is daar vlekke? Want jy bring nie net enige 4-tand lam daar aan nie.
Jy gaan die ou gebreklike skaap wat jou ou frikkie noem daarvan nie, wat agter die hart vreet, klippe vreet, jy gaan hom bring om te dink dis genoeg vir jou sonde nie. You had to bring a lamb that was perfect. Jy moes sonder vlek en rimpel moes jy daai lammers gebring het. En dan is hy op die altaar geplaas. En as die priester gevind het, dit was oukei, het jy jou hande gevat en jy het jou hande op die offer gesit. En dan is jou sonde het dan van jou af oorgegaan na hierdie lam toe. En hy het hom dan geslag, die priester. Van hy bloed is opgevang, dit kom nog vorentoe. Van hy bloed was opgevang en hier was 'n vuur wat konstant gebrand het. En die vuur, luister mooi, as die Here jou offer aanvaar het, sou die vuur alles verteer het wat op hierdie tafel was. Alles verteer het. En dan was dan het jy weggestap vir 1 jaar, wat jou sondes weg is. Only for 1 year. Jaar na jaar moes jy dit gedoen het en gekom het Paasfees om vir jou sondes te kom betaal. Die altaar was die middelpunt en die fundament van Israel se godsdiens. Alles het om die altaar gedraai. Ek het laat daai gespreek. Daar was 4 horings gewees rondom die altaar. Brandofferaltaar wat hulle die dier moes vasgemaak het. Net soos wat my Here Jesus Christus vasgemaak gewees het. Aan die kruis van Golgotha was die offer vasgemaak aan die koper, brandofferaltaar vasgemaak gewees. Wanneer die as, luister mooi, hier verbrand was, moes die priesters hier die as vat en hulle het dit nie net enige plek gegooi en gestrooi nie. Hier die as moes hulle optel en buitekant die laar moes hulle hier die as gaan uitgooi. Hoekom buitekant die laar? Want Jesus Christus moes ook geoffer word buitekant die laar. Na Golgotha moes hy gaan en daar moes die offer gebring gewees het. Hier was kosbaar. Die Bybel sê, hulle moes hierdie maak van koper oorgetrek, daar moes daai dwarshoute gewees het van akasia hout, en dit was gewees om rond te kon dra. So 4 manne het hierdie ding gevat en op hulle skouers gesit, en hulle het hierdie altaar het hulle rondgeloop mee. And when I thought about this, en ek gaan doen 'n bietjie, hoekom moes hulle draaghoute gehad het en hier op hulle skouers gelaai het en gestap het met dit? I thought about this. Is dit die boodskap van die evangelie wat rondloop en sê, Christus Jesus het vir ons gesterf aan die kruis. Hy het vir ons die lam geword wat geslag is. Dis die evangelie wat rondgaan buitekant. Tot en met vandag toe nog dra ons die evangelie na buitekant toe, dat hy was die perfekte offer gewees. Die perfekte lam wat geslag is. Dis ons responsibility om hierdie boodskap van die evangelie uit te dra. Dat daar is net een lam en sy naam is Jesus Christus. Daar is net een manier hoe jy gered kan word. En dis deur die Christus Jesus die lam. Daar's geen ander manier nie. Die boodskap dra ons uit steeds vandag. Nee, kan ek hierdie sê? Die brandofferaltaar en die allerheiligste ark moes van mekaar 'n end weg wees. Die brandofferaltaar, die koperaltaar was aan die ooste kant en die ark was aan die weste kant. Hoekom? So ver as die ooste
verwyder is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons al weg. God het so bepaal dat ons sondes buitekant moet wees. Ek is amper daar, maar dan kyk ons nog vorentoe kom vir my. Die koperwaskom. Die koperwaskom. Jy kan dit gaan lees in Eksodus 30 vers 1. Blaag saam met my, ek gaan dit nou lees. Maar die koperwaskom was nie net per toeval daar gewees buitekant nie. Nadat die offers gebring is, die lam geslag is, daar moes die priester werk doen in die heiligste. Jy sien, die kerk vandag soek die allerheiligste, ons soek die teenwoordigheid van die Here in ons kerk. Maar ons is nie bereid om stil te staan by hierdie nie. Ons soek die tingle en ons soek die en daai en ons wil die teenwoordigheid van die Here, ons soek die uitstorting van sy gees. Maar ons mis soms. Ons wil dadelik gaan daai kant toe, maar ons staan nie hier stil nie. En hierdie, die koperwaskom, hoor wat sê die woord. Eksodus 30:17 sê. En die Here het Moses in spreking gesê, jy moet ook die koperwaskom maak met sy kopervoetstuk om in te was en sit tussen die tent van samekoms en die altaar en gooi water daarin, dat Aaron en sy seuns hulle hande en hulle voete daaruit kan was. As hulle in die tent van samekoms ingaan, moet hulle met water was, sodat hulle nie sterwe nie. Hulle moes hulself was, sodat hulle nie sterf nie. Jy het nie net inbeweeg in die teenwoordigheid van die Here en jy is nie gewas nie. Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you white? Are your garments, hoe sê dat woord? Are your garments white? As snow. Are you washed in the blood of the Lamb? Hy sê, hulle moet dan hulle hande en hulle voete was, sodat hulle nie sterwe nie, en dit moet vir hulle 'n ewige insetting wees vir hom en sy nageslag in hulle geslagte. Vers 8, hy het ook die koperwaskom gemaak met sy kopervoetstuk, Eksodus 38, uit die spieëls van die dien, hy het dit gemaak uit die spieëls van die diensdoenende vroue, wat by die ingang van die tent van samekoms gedien het. Gemaak uit spieëls. Amen. Van die vrouens het hulle spieëls weggegee. En hier dit was gepoleerde koperspieëls. En hier moes die priester kom en hy moes homself was. Sy hande was. Hy moes fleksibel gewees het, waaragtig. En hulle moes hulle voete was. Skoon. Elke keer wanneer hulle dienswerk gedoen het, skoon was. They had to wash them. En hier is my interessant, dat is gemaak met spieëls. So elke keer wanneer die priester by die koperwaskom gekom het, sou hy homself in die spieël sien. Hy sou daai refleksie van homself sien. Jy sien, maar daar het dit gegaan oor die volk, die mense, maar hier het dit gegaan oor die priester. Hier moes hy na homself kyk, introspeksie na homself toe bring, om te kyk in sy lewe voor God reg. Sy eie refleksie sou hy elke keer sien hier. Die koperwaskom, kom ons gaan 'n bietjie dieper. Ons het daai gepraat. Die koperwaskom, Jakobus 1:23 sê, Jakobus 1:23 sê, waar is my Bybel? Ek het hom nou eers gesit. Hier is hy voor jou, dankie tog, my kort by bril. Wat as iemand 'n hoorder van die woord is, en nie 'n dader nie? Die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in die spieël sien, want hy sien homself en vergeet dadelik hoe hy gelyk het.
Maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly, hy sal, omdat hy nie 'n vergeetachtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werk, gelukkig wees in alles wat hy doen. In alles wat hy doen. So met ander woorde, die koper waskom het 'n vergelyking na, die woord het gesê, Johannes 1:17, dat die woord het onder ons kom woon, tabernakel, en die woord het vlees geword, en weer kan het onthou, Johannes, so die koper waskom is die woord van die Here, nie die water nie. Die koper waskom is die woord van die Here. Daarom skryf Jakobus en sê, ons moet kyk na die woord. Wat as ons net 'n hoorder is van die woord en nie 'n dader is nie. Ons hoor net God se woord, ons doen nie God se woord nie. Wat sê die Bybel dan? Dankie my brother. Hy stap weg en hy vergeet dadelik hoe hy gelyk het. So God se woord sê, hy wat in die spieël kyk, hy wat in die koper waskom kyk, hy moet sien wie hy is en onthou wie hy is. Daar wegstap en onthou wie hy is. As ek 'n dader is van die woord, onthou ek wat God se woord sê. Ek onthou nou. I'm doing God's word. Ek wandel God se woord uit. Dan is ek 'n dader van die woord. Maar as ek net 'n hoorder is, stap ek weg en ek vergeet dadelik hoe ek gelyk het. En dit ons is soms nodig as kinders van God om in die woord van God te gaan stil staan, om te kyk, strook my lewe nog met dit wat God wil hê my lewe moet wees. Ek kan nie, ek moet gereeld in die spieël. Die probleem met die kerk vandag, ons kyk te min in die spieël. Ons is te min hier om te kyk hoe ons regtig moet lyk. Ons lyk soos die wêreld wil hê ons moet lyk, en ons doen nie wat God se woord sê ons moet lyk nie. En die water spreek van die Heilige Gees. Johannes 7 sê, strome van lewende water sal uit julle binneste uitvloei. Dan sê hy verder, hoor, kan ek dit vir jou gee? Hy sê, hy wat in my glo, soos die skrif sê, ek wil hierdie vir jou gee vanmôre. Die woord sê, hy wat in my glo, halleluja, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste uitvloei. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang het wat in hom glo. Want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Johannes 17:17 sê, heilig hulle in die waarheid. U woord is die waarheid. Hy praat van die Gees. Efesiërs 5:26 sê, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het, met die waterbad deur die woord. Man, weet al bietjie die woord bestudeer en dan was hierdie woord jou skoon. Wie was al daar? Vir wie het hierdie woord al telke male kom was? Wie was al hier waar hierdie woord jou gewas en gereinig het? Wie was al daar? Kom aan. Wie was al daar waar hierdie woord jou, dan voel jy soos 'n vuileer. Wie was al soos vuileers gewees? Dan kom die woord van die Here en hy kom was skoon. Dit reinig my. Ek dink ek staan te min stil by die woord van die Here om my te reinig, om my skoon te was. Ek vergeet soms wie ek is in die Here. Ek bly vergeet wie ek is. Dis tyd dat ons 'n bietjie introspeksie moet doen, om 'n bietjie by die waskom stil te staan en sê, Here, hoe is ek veronderstel om te lyk? Hoe moet ek wees? Hoe moet ek wees, Here? En dat die woord jou skoon was. Efesiërs 5:26. Om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad, deur die woord. Die woord is 'n waterbad wat jou reinig, skoon maak. Laaste stukkie. Ek gaan aanskiep. Die altaar verkondig die boodskap van regverdigmaking. Die waskom verkondig die boodskap van heiligmaking. Ek gee dit weer, vir die wat notas maak. Die altaar verkondig die boodskap van regverdigmaking. Die waskom verteenwoordig of verkondig die boodskap van heiligmaking.
By die altaar hoor ons, sonder bloedvergieting is daar geen vergifnis nie. Is ek reg? By die waskom hoor ons, sonder heiligmaking sal niemand God sien nie. By die altaar hoor ons, Jesus sê, ek het gekom dat julle lewe kan hê. By die waskom hoor ons, ek het gekom dat julle oorvloed van lewe kan hê. By die altaar hoor ons, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe. By die waskom hoor ons, hy is getrou en regverdig om ons van alle ongeregtigheid te reinig. Ek sluit af met Psalm 51:12 wat sê, 'n boetvaardige sondaar staan by die altaar en roep, o God, wees hierdie sondag genadig. By die waskom roep die gelowige, skep in my 'n rein hart, o Heer. Skep in my 'n rein hart, o Heer. Mag ek vra dat elke oog gesluit is vanmôre. Elke oog gesluit is. En ons staan stil vanmôre by die werk wat aan die kruis gedoen is. By die werk wat aan die kruis gedoen is. Jesus het 'n volmaakte werk kom doen. Hy was die offer. Vir 'n oomblik, Dwayne, can we show that? Ekskuus, ek wil ons met hierdie kyk. Hier is vir my powerful. Ek wil dit tog speel vir u. Dis wat gebeur het by die voorhof. Dis 2 minute en 'n half lank. Kan ons nog groter maak, Brandon? Dwayne, thank you. Is volume there? Ek kom ons speel maar lyn. Daar sit ander klankie. Is not muted on the iPad. Wat is aan op die offer gesit? Al die sondes, al die ongeregtigheid is oorgeplaas na die offer toe. Hele jaar sê kom wegstap, gereinig gewees het van jou sonde. Terwyl ons oë gesluit is vanmôre, wil ek tog vra, ek wil 'n gebed doen. As daar iemand vanmôre wat sê ek het Jesus nodig. I need Jesus. As jy dalk vanmôre jou hart en jou lewe vir die Here vir die eerste keer wil gee, die heel eerste keer, wil ek 'n uitnodiging maak vanmôre. Ek praat nie van 'n recommitment nie. As daar iemand is wat vanmôre hulle hart en lewe vir die Here wil gee, wil jy met die voorkom staan. Ons wil saam met jou bid. As daar iemand vanmôre is wat sê vir die eerste keer, I need to give my heart, my life to Jesus. As jou hand op is, kom staan nie voor. Kom staan nie voor. Kom staan nie voor. As jou hart en lewe vir die Here Jesus wil gee vanmôre, here we go. Kom staan nie voor vanmôre. Kom en is een siel vanmôre wat al sy hart en sy lewe vir die Here wil gee. Is daar nog iemand vanmôre? Kom, as daar nog een is, kom staan, kom voor. Sussie, jy ook. Sussie. Wil jy Jesus leer ken? Hey? Jesus ken jou hartjie vanmôre, weet jy dit?
Pastoor Bernard en Marliaan, kan ek julle gebruik vanmôre? Asseblief, kom staan hier voor. Ek wil julle met vir die klein dogtertjie kom bid. Kom bid vir die klein dogtertjie. Is nooit te oud of te jonk om jou hart vir die Here te gee nie. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Julle kan nou daarin vat ons som daai kant toe. En ek volg hulle broer, volg ons. Ek gaan vra so, wie kan ek vra, watter man kan saam met my gaan vanmôre? Ek gaan vra, Johan, Joe, kan ek jou vra? En nie saam met Barry hulle gaan net asseblief. Halleluja. Here, kom ons dank die Here vir 2 siele. Here, dankie vanmôre vir die werk wat U kom doen het aan die kruis. Dankie Here vir 2 mense wat sê hulle ek wil 'n commitment maak om vir Jesus aan te neem as hulle persoonlike verlosser en saligmaker. Ek bid dit in die naam van Jesus. Here, lei hulle op hulle pad in Jesus naam. Halleluja. Amen. Amen. Volgende week staan ons, hier is 'n preek op sy eie. Binne in daai goud, in die heiligste het hierdie geskyn, die menorah, die ligkandelaar, en dit 7. Ons betekenis. Ons gaan kyk dat die broodtafel. Ons gaan kyk na hierdie die brood en die reukofferaltaar. Ons gaan kyk, ons is in die heiligste volgende week. Moenie mis nie. En die Here gaan U seën. Amen. Is jy okay? Ek sal my notas, ek weet dit is baie, my notas sal ek beskikbaar stel. Laasweek